Konflik is normaal. Levitikus 19 vers 17 sê: Jy mag nie jou broer in jou hart haat nie. Wys jou volksgenoot openhartig tereg. Jy mag nie 'n misstap teen hom bly hou nie. Konflik is 'n normale deel van die lewe. Almal sal van tyd tot tyd konflik beleef in ons transaksies, ons verhoudings, ons werk. Ons moet dit aanvaar en bloot beter leer hanteer. Konflik is ook nie net sleg nie. As ons dit reg hanteer, is konflik 'n pad tot regstelling en heelwat leer en groei. Ons probleem is dikwels dat ons konflik eerder vermy. Natuurlik moet ons nie te fyngevoelig wees nie, want mense skuur en skaaf maar aan mekaar. As daar egter 'n werklike en voortdurende probleem is, egte onreg wat plaasvind, moet ons dit konfronteer. Dit is werklik die beste en Bybelse weg. Gaan praat dit privaat uit. Wees redelik en respekvol, maar wees ook reguit. Noem die probleem by die naam. Sê wat jy nodig het om te gebeur. Om konflik te hanteer is 'n vaardigheid wat almal, ook kinders van die Here, moet aanleer. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek verstaan dat hierdie lewe konflik inhou. Help my om dit meer positief te benader as groeigeleenthede. Help my om vriendelik en ferm te staan by wat reg is. Dankie dat U altyd staan by wat reg is. Amen. Die Here seën jou.